einde van die nuus, saamgestel deur die Bokradio nuuskantoor. Die volgende bulletin volg om 8. My name is Gavin Arends, doodgewone Kaapenaartjie, groot geraak in Mitchells Plain van alle plekke. Goeiemôre, ek is Lulu, ek doen die saam met Herman die breakfast show op Bokradio. Ek sing is eintlik my eerste liefde. Ja, een van die drome, een van die laaities wat gesit het met 'n tape en die radio gerekord het en van 'n jong ouderdom af al reeds dit begin doen het. En op 16 het ek begin DJ en het die wêreld van musiek en hoe ons dit kan DJ beleef. Ek wou eintlik 'n advokaat word met 'n pink Porsche ry. Ek is nou 42 jaar oud en wat baie mense nie weet nie is dat ek maar eers vroeër hierdie jaar begin leer klavier speel. En my bynaam was Kibit. Ek was maar en lank, kan jy dit glo? Ek het van daar af het ek al reeds net hierdie entertaining ding gedoen en ek het altyd die droom gehad om met radio betrokke te raak. Die rede hoekom ek dink die breakfast show is so groot sukses is omdat ek en Gavin en Herman is verskillende mense, ons is verskillende ouderdomme, vrou, mans en so verskillende agtergronde. Dis wat ons is hier by Bokradio. Ons is doodgewone mense. Ons doen byvoorbeeld daai dans agter die stuur ding waar ons voor die venster kom staan en vir die mense 'n show gee. Watter ander radiostasie sal dit vir jou gee? En dis deels hoekom die breakfast show so suksesvol is, want ons is maar buddies onder mekaar, ek en Lulu en Herman, en ons bons idees die hele tyd af en ons probeer so spontaan moontlik op die show wees as wat ons kan wees. Dit bring so 'n bietjie 'n smile op mense se gesig en dis wat ek graag wil hê. Weet jy, dis die ergste vir my, die ergste van die breakfast show is om 4:30 uit die bed uit op te staan. Dit is die ergste, maar sodra ek in die stort staan en net besef waar die dag nou gaan, ek het nie 'n stem in die oggend nie, glad nie. Ek is nie glad nie 'n oggendmens nie. Wimpie het my oggendmens gemaak deur my by breakfast show te sit. Maar as ek daar instap en hulle skakel die mic aan, dan het ek dadelik 'n stem en daai persoonlikheid skakel so aan. Radio is wat ek deeltyds doen. My regte werk is ek werk by 'n baie groot selfoonmaatskappy waar ek eintlik 'n span hulle noem dit MIS, analiste bestuur. So ek is eintlik 'n bietjie van 'n nerd in my ander lewe. Ek is 'n persoon, ek hou van kamp. I like it so nie met die gedoende haartjies en naaltjies en alles. Ek hou van kamp en as 'n kamp kamp ek rof. Ek het begin in admin. Ek het verskeie agtergronde. Ek is wat ek altyd sê vir mense is alles wat ek gedoen het tot en met waar ek nou is, voeg by tot wat ek by die breakfast show doen en wat ek hier by Bokradio doen. Daar's meer as net dit wat jy hoor op die radio. Daar's 'n produksiespanne, daar's tegniese spanne, daar's alles daai. So weet wat jy wil hê en gebruik dan jou vakke wat jy kies en dan jou loopbaankeuse om te bepaal waar jy gaan. Jy moet hard werk vir wat jy wil hê. Niks gaan net in jou skoot val nie. En wees net nederig. Bly nederig as jy iets behaal, bly nederig. Weet van waar dit kom en werk net hard. Moenie net gaan sit en dink alles gaan in jou skoot val nie. Dis harde werk om iets te wees. Al is dit nie in die vermaaklikheidsbedryf nie, al is dit 'n enige loopbaan wat jy wil volg. Werk net hard en weet net waar jy vandaan kom. So wees net jouself en dis maar deur sê mense soek mense met wie hulle kan identifiseer. Moet nooit opgee op jou passie nie. Maak nie saak hoe oud of waar vanaf jy kom nie. Ek myself kom van Mitchells Plain as ek vir mense sê ek kom uit die plein, dan is dit gewoonlik hallo, maar jy bly daar in Belwel, jy klink soos die plein. Dis nie hoe jy klink wat jou maak wat jy is nie. Dis wat van binne af kom. Maar vir my meer persoonlik het ek 'n verwysing na my geloofsoortuiging en dat God my bron is van alles wat ek doen. En wanneer ek my wysvinger in die lug steek, is dit net 'n verwysing na die hemel en waar alles vandaan kom. So alles gebeur nie net sommer nie en ek glo daar's altyd 'n groter hand in alles betrokke. Ja. Daar's 'n doel met alles en die Here sal nie iets oor jou pad stuur wat hy nie dink jy sal kan hanteer nie. So gaan dit aan, die lewe gaan aan.